Baie welkom bij ons programma Woord Actueel. Hier is een opvolgprogramma op die programma wat ons gehad het oor Target Life Rugby Akademie. En die begrip van een Rugby Akademie is om een geestelike gapjaar, een jaar dat wil sê na school of een jaar na universiteit verkieslik na school, een jaar te hê wat jy toewy om uit te vind wat Godse plan regtig met jou leven is. En Target Life het toe een gapjaar begin waar hulle die geestelike met rugby koppel. En dis fantastisch. Hier is een opvolgprogram op die program wat ek gehad het, die eerste program, soos my gast hulle self voorstel, dan is het net so dat jy ingetrek kan word in hierdie opleiding wat beskikbaar is om een jaar van jou leven uit te vind wat Godse plan regtig met jou leven, maar jy het een rugby passie en een rugby droom. Ek gaan net vra dat jy jylle self net voorstel aan die kijkers. Hallo, ek is Bierman Smit, ek is die campushoofd by Centurion by die rugby gedeelte. Ek is ook die hoofcoach van die rugby span in die hele rugby gap jaar. My naam is Janine De Toy en ek is deel van die gewone Target Life concept en uit Target Life het ons die rugby akademie begin en ek is ook die familiehoofd by een van die groepe. Wonderlik, wat bedoel jy by familiehoofd? Ons het een bykie meer as een familie, ons noem het soms familie, so ons het soms twee of drie groepen en dan verskillende, soos hy sal bijvoorbeeld een campus wees, want by Centurion is dan net een rugby akademie, maar by Primeria is soms twee groepen en dan met twee familiehoofde. So, ek sien. Ja, dis hoe dit daar functioneer. Wonderlik, en miskien moet ons net weer terug gaan en sê, hoe het jy by die begrip van een rugby akademie gekom en jy is nou hoe oud, Bierman? Ek is nou 23, oom, ek het, ons het, die begrip van die ding, ek het, soos ek sê, ek het baie gedink oor ouwens wat na rugby akademies toe gaan, en hulle gaan vir 3-4 jaar na rugby akademies. Is daar sikke goed soos rugby akademies in die land? Ja, baie, die rugby akademies in Suid-Afrika is redelijk volop, en ons baie groot rugby akademies. Maar daar is nie altyd geestelike rugby akademies? Nee, glad nie, ons is die eerste rugby gap jaar, eindelijk in Suid-Afrika en in die wereld waar al is, die concept wat ek het, is eindelijk die eerste concept waar al is vir die rugby gap jaar. Omdat dit net een jaar sy rugby is, daar is nie een tweede en een derde jaar nie, want in die een jaar sort as jy uit vir jou toekomst waarom toe jy gaan. So sou iemand daar baie potentiaal toon, dan wat maak jy met hulle? Hulle het genoeg geleendhede as hulle potentiaal toon om op een plek te kom waar hulle genoeg geleendheid of raak gesien kan word. Ek het twee ouwens wat nou bykie oor see gaan met contracte, wat oor see contracte gekry het. So jy het twee ouwens wat contracte oor see gekry het by klap. Dis nie die topliga op die oomblik nie, maar net onder die topliga, die Heineken Cup liga is daai kant. So hulle het redig in een goeie klap in daai kant gekom. En dan is daar die inkomste wat hulle ontvang, kan het hulle daarom dra oor sê? Ja, hulle onderhou hulle, maar omdat hulle nie topliga is, gee die klap ook vir hulle werk om hulle nog extra inkomste te kry. Ek sien. So dit gee hulle geleendheid vir so 2 jaar om te gaan kyk of hulle tot beter klap kan maak of een hoër liga kan maak. So die geleendheid wat hulle het is goed. Die ding wat ek raak gesien het in Suid-Afrika is die rugby akademies, gaan nie vir 3 jaar na rugby akademie, allemaal swat in die richting bijvoorbeeld van sport in miskien, en dis ook om die markt so overflooded is met sport, africhters en mense, en het ek gedink, kom ons maak een 1 jaar rugby akademie, en die heren het op my hart gekom lê om een 1 jaar gap jaar te maak, dat die na die jaar weer speel ek rugby professioneel, of geniet ek net die rugby vir sport, en ek gaan swat, of ek gaan doen dat wat ek rarig moet doen. Jy raak aan so iets actueel, ek het in een vorige program met solidariteit, onderhoud gevoer. En baie keer het mense solidariteit verkeerd verstaan. Want solidariteit het die universiteit in Centurion. Ja. En hulle sê in hulle opleiding, kyk hulle na waar daar behoefte is in die wereld, in akademiese gebied, in praktiese gebied, soos een ambagsgebied, in rekenaarswereld. Nie net om jy weet ouwens net op te lei, en nou sit jy met die klomp ouwens, soos jy sê, in sportakademie opgelei, en daar is nie vir hulle werk nie. Ja. So ek is gekwalificeerd, dus is die hond, wat die vragmotor jaag, wat maak hy met hom as hy omvang? Ja.
ek dink dis die grootste rede wat waar die ding ook vir my gaan is, daai ouetjie wil ek hê moet weet as hy daar uitstap, luister jy, dis wat ek gaan doen vir my lewe. Dit beteken nie jy hoef rugby af te skryf nie. Jy kan rugby nog geniet tot jy ou ouderdom is. Ek het op 'n stadium toe ek 18 was, speel ek Carlton Liga saam met ou man, dan speel ek saam ouens wat 35 jaar oud is. En wil jy nog noem hulle ou manne? Ja, ek noem hulle ou manne in die rugby term. Hulle het my altyd beskerm. So as iemand my seer gemaak het, het hulle my gehelp. So maar die dinge gaan oor jy kan rugby nog geniet tot ou ouderdom. Maar dit beteken nie dat jy iets vir die professioneel gaan doen nie. Maar eerder dit net geniet vir wat die sport is. Want rugby is 'n lekker sport, maar ons gaan vertrek na 'n plek wat almal professioneel wil speel en almal kan nie professioneel speel nie. Ja. Dis interessant dat hy kom nou net van Engeland af terug en almal se graag aan die Olimpiese spele wil deelneem, maar jy moet kwalifiseer. Ja, definitief. Maar vertel ons 'n bietjie verder van miskien wat ons in hierdie program moet hanteer. Is dat jy het nou 16 ouens gehad verlede jaar, of kom ek sê hierdie jaar 2012, 16 ouens gehad, en vertel ons so 'n bietjie oor individue en ouens se drome en hoe hulle nou uitkom by 'n plek waar daai drome realiteit word, want dis aktueel vir 'n ouer paar wat luister, vir kinders wat luister, wat nou dalk in graad 10, 11 of 12 is, en hulle droom oor rugby akademie, maar veral die wat nou graad 12 klaarmaak en hulle het dalk nie kon inkom by die universiteit waar hulle graag sou wou wees nie. Dat hulle nou nie negatief raak of hoop verloor nie. As ek vir hom so kan sê, is ek sê altyd vir my ouens, ek het 2 of 3 ouetjies hier jaar gehad wat ingestap het by Target Life die rugby gap jaar en geen verhouding met sy pa gehad het nie, geensins. En ons het baie goeie wenne gehad hierdie jaar. Ons het op stadium 'n span gewen waar hulle was die defending champions en ons het gewen, maar was 23-21 met my jong spannetjie wen ons hierdie ou span wat 3 jaar saam speel al. En ons wen hulle. Maar ek sê vir die ouens die volgende dag, die victory wat ek gekry het dat die ouetjies wat nie verhouding met hulle pa het uiteindelik begin, want die een ouetjie sê vir my vir eerste keer in 5 jaar kan hy en sy pa oor 'n koffie sit en kuier oor wat in sy lewe aangaan. Sure. En die victory van daai koffie drink saam sy pa is vir my beter as enige wen wat ons hierdie jaar al gehad het. Al het ons die defending champions gewen, al het ons wie gewen, was daai victory vir my die beste wat ooit kon wees. Die woord sê eer jou vader en jou moeder. Nou, partykeer gebeur iets en dit word gebreek. Dis 'n wonderlike getuienis, Pierman, regtig. Ek kan soveel getuienis uitkom van die studente van hierdie jaar wat soveel verander het. Ek het ook hier by my wat in 'n hoërskool span, 4de span gespeel het, wat hulle het hom so, die onderwijsers het hom op 'n plek gekry waar hulle hom so ondergekry, dat hy het gevoel hy is niks werd nie, hy is nie 'n leier nie, hy is niks nie, en toe hy instap by my toe, onmiddellik tel ek my gees op, luister, hierdie ouetjie is 'n goeie leier, en ek sê vir hom, jy gaan my kaptein wees, en hy sê vir my, maar hoekom maak jy met die kaptein, ek het nie leierseienskappe nie, en die ouetjie, en ons begin om coach oor hoe om 'n leier te wees, en hy draai so om so 'n goeie leier te wees, hy is by verre my beste speler wat ek het in my groep hierdie jaar. Hy is 'n flankie wat dalk 70 kilos weeg, maar hy is by elke bal, steel elke bal, hy tackle die groot ouens wat hulle nie weet waar hulle is nie. Maar dis daai goedjies wat in sy persoonlike lewe gebeur, wat my soveel meer beteken is, hy weet vir die eerste keer, vertrou hy in homself, hy glo in homself, sy hele lewe het omgedraai, verhouding met sy ouer, verhouding met sy vriende het so omgedraai, net omdat iemand vir een keer begin glo in hom, en gesê het, luister jy, ek dink jy is goed genoeg om hierdie span te lei. 70 kilogram in rugby terme vandag, is baie klein. Is 'n veergewig, maar weet jy, daar's iets van dinamietes in klein pakkies, die potensiaal van 'n persoon, word ontgin, so Target Life, het 'n baie spesifieke doel om 'n persoon te help om hulle potensiaal raak te sien en dan te ontgin. Vertel ons nog so 'n paar van die ouens se belewennisse, want dis bemoedigend. Jy weet, hierdie ouetjie sê jy het 4de span gespeel. So, sy skool het nie eens gedink, hy het rugby potensiaal nie. Jy wil amper sê, hey, wat kom maak jy op 'n rugby akademie? Ja. Kom jy vlagman word? En ek het
Ek het 'n ander ouetjie by my wat ook tweede span gespeel het in sy hoërskool. Ek het regtig dalk 3 ouetjies in my span wat ooit eerste span gespeel het. Almal was tweede of derde spanne wat nooit potensiaal ontgin is nie. En ek kyk wat doen ek nou op die oomblik teen spanne wat al die eerste span ouetjies het om die potensiaal ontgin het. Ek het 'n ouetjie by my wat altyd in die shadow geleef het van sy boetie team, want sy boetie het baie perform en het kontrakte gekry oral. En hy was baie ten neergedruk, vooral door sy pa op plekke waar hy sê, jy is nie goed genoeg nie, van jou broer, kyk hoe doen jou broer, maar jy doen nie goed nie. En hy spring lijns daar, en hierdie jaar, hy het op die sering nou opgedoen, maar vanaf toe hy gespeel het, het ek denk net 2 balle van al die lijns wat al ooit in gespring het, nie gevang nie. Hy het al die lijns van balle gesteel, ek bedoel, hy nou beseer het, ek hom so gemis, maar die oukie stap daar uit, en hy kom na my toe, en hy sê vir my, sy lewe het verander in rugby, nie as gevolg van rugby nie, maar omdat iemand in hom so begin positief inspreek, dat hy begin sê met, maar ek is goed genoeg. Maar ek wil sê, wat het ander gesê nie, ek is goed genoeg. En hy stap met selfvertroue daar uit op die oomblik, en sê, luister hier, ek is goed genoeg om enige span te maak. Dis fantasties. Maar as gevolg van hom, wat sy mindset verander het, het hy verslagverhouding met sy pa. Dat ek sy pa bel, en sy pa sê, ek was nog nooit so trots op my seun soos ek nou is nie. Is dit fantasties. Ek wil jou net stop vir 'n oomblik, en as jy nie heen toe gaan, jylle wat nou meer intens met die persoon sissie gewerk, wat beleef jy, vooral met ouwens wat na die rugby akademie gekom het, wat jylle daak, want jy was nou soort van die africhter, die geestelike africhter in biermanse lewe, wat die dinge het jy beleef, en wat jylle met hom kon deel en kon inbou in hom, in een soort gelijke ouwens, waar het die grootste krisisse in mensese levens? Ek denk, voor ek dit antwoord, wil ek net noem dat Target Life werk op 'n vaste proces. Ons gaan nie 1 week in en dan gaan ons nou sien wat gebeur nie. Ek wil net, jy weet, dit is uitgewerkte goed dat ons al getoets het en ons weer die proces werk. So ons laat ook baie keer die student deur die proces gaan en dan begin goeders uitkom. En dan hanteer ons dit. Dis soos hitte onder goud. Ja. Jy weet, hoe warmer het raak, hoe meer kon jy opkom en ons syverhede na bo. Ja, en het is in so mate na mekaar gesit, dat het rarig op die rechte tye, op die kampe uitkom, of in rechte tye, wat jy rarig met hulle kan praat en inbou, maar ek denk die grootste probleem by ons jongmense vandag is rechtig, soos paas wat nie daar is nie. Dit is een groot ding wat mens mis, dat mens kan sien, dat het een groot invloed op die studenten, en dan baie groepsdruk. Ek denk vir hulle, baie van die studenten wat ons kry, is het om, ek denk om een christen te wees, is ietsie wat jy doen. Dit is die rechte ding om te doen, maar om rechtige verhouding met die Here te en na die volgende vlak toe te gaan, is amper iets wat hulle nie kan verstaan nie. Dus, as ons hierdie goed is, die eenvoudige goed, dan is hulle rarige skok, en dan denk hulle, maar kan ek so verhouding met die Here hee? So, dit is nogals een probleem, jy ons aan die begin. Jy raak aan iets so actueel. Mm. Ek is een christen, indien dat ek nie een heiden is nie. Ja. Ek is een christen, indien dat ek nie een moslim is nie. Mm. Maar, ek is Christen in naam, ek het nie een Christen Jesus mens verhouding nie. Ja, ek denk rechtig, want ons, ek denk vooral in Suid-Afrika het ons een neiging, ons word groot in een christelike huis, so jy weet, ek is een Christen, want dis wat mens doen, jy kan nie, hoe kan jy nie een Christen wees amper, jy weet, so as hulle die eerste keer God sy liefde ervaar, of rechtig achterkom, Jesus, maar as ek vir hom ietsie vraag, dan antwoord hy my, of so, dan is het is ongelooflik om te sien, en ek moet sê, verwerping is een groot probleem, ons het eindelijk ietsie van al, so ek kan nie sê, in 1 jaar is daar, hier is ons grootste goeders wat my uitkom, ek denk ook maar, selfbeeldprobleem, vooral by die meisies, by die rugby, ons is maar groot groepsdruk, omdat die kultuur van rugby nie gewoonlik, nou nie altyd nie, maar nie gewoonlik so goed is nie. So ek denk, dit is vir ons nogals een groot probleem. Ja, as ek mag noem, ons proces is vastgesit, maar ek sien elke jaar, kom daar ouwens in wat rarig al een lang pad sal met Here stap, en dan kom daar ouwens wat my ouwens, wat die eerste keer hulle harte vir Here gee. Dan baie keer kan mense wonder, maar hoe kan jy so 2 extreme kry, en elkeen kry iets uit die kursus uit, en dis wat het so wonderlik maak is, hy ou wat sy hart die eerste kamp vir Here gee, sy talk het laat van een baie ander te belewenis wees, as die ou wat inkom en die Here al dien vir 'n paar jaar. Ja, so die ou wat heiden was en sy hart vir Here gegee het, gaan iets heeltemal anders te kry die jaar, dat hy gaan dalk net een kickstart kry, waar die ouwens wat al lang tyd sal met Here pad stap, gaan meer vleis kry, gaan meer die diepte inneem, om meer inlichting in te kry op die einde van die dag. En dit is wat die proces so wonderlik maak is, of jy jou hart al vir Here gee het of nie, as jy instap, die proces is so ontwikkeld, dat het al twee kante
toe kan gaan. Ou wat lank al die Here dien om hom regtig te laat groei, meer groei. En ou wat net sy hart vir Here te gee om regtig te ontdek wie die Here is en wie God in jou leven kan wees. So dit is wat dit vir my so wonderlik maak is, want ek kom ook uit 'n Christenhuis gekom, maar ek het nooit die diepte verstaan van wat dit is om 'n verhouding met die Here te hê nie. Waarvan my vriende wat in Target Live was saam my, die Here regtig al lank geken het en hulle het heeltemal ander te beleef as wat ek beleef het toe ek in Target Live was. So jy, as ons terugkom, dit beteken dat 'n persoon wat nou na die program luister, ongeacht van wat er span hulle nou in speel, hulle besef nie hulle rugby potentieel nie, maar hulle besef ook daar kan nie hulle geestelike en emotionele potentieel nie. Ja. Want die hartseer, ek gaan amper van die punt af, die jaar toe Bakkies Botha, die ou headbutt, Bakkies was by ons in die gemeente en ek vraag vir hom, Bakkies, wat het gebeur? Hy sê, weet jy, ek is van kleins af, is ek net geleer dat jy ou wat jou pla. Nou, die ou het aan hom Bakkies getrek, hy het hom teruggehou. En hy sê, ek het nie eens gedink, ek gaan hom het bad nie, dit het net gebeur. En die Here moes my daarvan verlos. En wat so mooi was, is Bakkies was baie gebroken toe hy dit deel. Hy het besef, dat is een deel van sy karakter, wat gevorm het in een denkpatroon. In Romeine 12:2 sê, word vernieuwe, die die algehele vernieuwing van julle gemoed, dat julle kan beproef wat die goeie, volmaakte en perfecte wil van die Here is. En Bakkies is een harde speler. Kijk, ek denk nie, ou kan vandag, jy weet, dis nie ouwens wat op die stoep sit nie. Jy weet, betek hier sê die beste spelers in die paviljoen. Maar is een harde game vandag. Dis hard, die ouwens speel mekaar hard. Maar Bakkies sê die venijn het verdwijn. Maar oom, het wat om toe sê, is so waar, want om die manier hoe ou ding te verander, ek sien dit in my oukies in die heel jaar deur is, hulle kom met so verskillende denke daar in, oor hoe een rugby speler geklassificeer word. As jy rugby speler moet so en so en so wees, van jy moet taf wees, jy kan nie huil nie, en van ek hou van huil, ek geniet die huil story nogal baie, en ek doe dit redelijk ook baie, want ek is een emotionele mens. Maar toe ek in school was, as jy rugby is, jy taf, verstaan, jy kan nie emotie wees nie, en jy mag nie vriendelik wees en mekaar drukkies gee nie, want jy moet nou taf wees. En om die denkwijze te verander in jong manne se lewens, wat het vir 16 of 17 jaar lang geglo het, is so moeilik, en dis die ding wat ons die meeste mee sikkel op hierdie oomblik, is om die denkwijze te wees van, moet nie geklassificeer word soos wat die wêreld sê jy moet wees nie. So is amper soos wat die mense een CD sou snyd, is 'n baan van denke wat in 'n persoon ingesny is. En dit, ek dink, dis nie net in rugby nie, ek dink dis in die hele Target Life, is dit die grootste ding om te verander, is die denkwijze. Ek wil nie terugkom na jou, Janine, Sint, hoe vind jy die baan van denke? Verander dit moeilik? Of jy sê nou een interessante ding, Target Life het 'n proses wat jylle mense deurvat. So die proses werk, God het 'n plan gemaakt, dat die mens, jy weet, ek word die jaar, ek hou nie daarvan nie, maar ek word 66. As ek geweet het wat ek nou weet, toe ek 21 was, sou dit so gehelp het. Ja. Maar God het dit nie so beplan nie. Ja. En hy het beplan dat ons met wysheid, het sê van Jesus in Lukas 2:52, hy het in wysheid toegeneem en in guns by die mens en by God, maar het in wysheid in sy mens wees, moes hy toeneem. Maar vertel ons net so bykie van jou belevenis van die proces wat jylle vastgemaak het. Want God het die proces, kruip, staan, loop, struikel en val, maar uiteindelik hardloop. Ja, ek moet sê, dit verskil van individu tot individu, want ek denk, dit is baie moeilik om 'n denkwijze te verander, want ons sê altyd vir 18 jaar lang het jy op hierdie manier gedink, en nou in 1 jaar moet ons vir jou of die waarheid gee, dat jy nou op die regte manier dink. So, ek denk, ons sê ook baie, ons gee alles in die jaar, en dit wat jy gaan insit, en hoe oop jy is, en regtig oop is om te hoor wat iemand anders te sê het, of wat die waarheid al kan wees, jy weet, dan is jou kans om vinniger te groei baie groter as iemand wat
soos hulle amper sê, hy sê in his way, so hy wil nie verander. So ek denk, ons sê altyd vir hulle, wat jy gaan insit, is wat jy gaan uitkry, maar het is nie een makkelijke proces nie, maar ons het genoeg aspekte in ons jaar, wat jou dwing om uit jou comfort zone uit te kom, ongemakkelijke situaties, wat jy moet hanteer, konflik, verhoudings, elke aspect van jou leven. So, hulle, daar is genoeg aspekte om jou te uit te daag, om te kan verander, maar het is nie een makkelijke proces nie. Wat sou jy sê, jy wat gekom het met die rugby droom, een dag een springbok, wat was dit vir jou ontnuchtering om te verander? Ja, dat was baie moeilik. ek denk, ek het amper een paar keer wat ek weg moes loop, of wat hulle wou gevra dat ek moet weggaan, omdat my denkwijse so verkeerd was. Ek kom eigenlijk een christenhuis, waar my ma die Here gedien het, en my ma is nou nog my geestelike rolmodel, maar op school was ek so gevorm op 'n ander manier te dink, en vooral in die rugbywereld. So jy kan in 'n christenhuis, by 'n school met 'n rugbydroom, kan jy amper 'n Dr. Jekyll en 'n Mr. Hyde wees? Ja, definitief. Ek bedoel, by die huis was ek die engelkie vir my ma, ek was heel soet en alles, maar as ek daar wegstap het, was die ander kind wat weggestap het. Maar die hele ding van die was my al nuchtig om al die goed te hoor. So jy sê, is so belangrijk dat ons hierdie punt hanteer, jy sê, as jy die droom gevolg het, kon die droom eindelijk tot vernietiging geleid het? Ja, ek sê altijd as my vrouwkie nou, op die oomlik, as die Here my nie wegvat van die droom af nie, sê ek nou as ek een paar kinders gehad het en een paar vrouwens al gehad het, want ek was op so ver van die pad af, dat ek helemaal dit so verloor het. Ek denk dat, ek kan onthou my pa, ek het na kry, ek het beursig gekry om by universiteit te gaan swat, en ek het besighede gehad al in graad 8 en 9, wat ek regtig goed mee gedoen het, en ek wil graag een rekenmeester geword het in die tyd, en wat ek wil geld gemaakt het. Ek, jongman wil net geld maak, ek wil net ryk wees. En as ek die droom gevolg het, sou ek so ongelukkig gewees. Ek sê, elke keer as ek my lewensgeskiedenis vir jou ookies vertel, ek seker dat ek sou goeie rekenmeester gewees het, want ek het die potensiaal daarvoor. Maar ek sou ongelukkig gewees het elke dag as ek opgestaan het, want ek sou nie die passie wat in my hart was gevolg het nie. En gelukkig het die Here my kom red uit die plek het waar hy my kom wegbeweeg het van die droom wat ek gehad het, wat bierman. Ons was makkelijk om op die sê, ek sien hierdie en ek wil hierdie hee. Waar die Here my kom skryf en sê, maar dit is die droom wat ek vir jou wil hee. Jy sê hier iets wat nodig is dat ons daarvan kennis neem. Ek het 'n plan en ek soek God se lewe vir my plan, in plaas van God se plan vir my lewe. En dis wonderlik, so die ouens, terwyl ek my rugby passie uitleef, ontdek ek eintlik God se plan vir my lewe. En daarin is vervulling. Want jy weet, en dit mag, die bekyker, dit mag kras klink en vergewe my, 'n ronde pen in 'n vierkantige gaatjie bly sy moerstrip. En dis waarom mense so hele meer verloor, want ek is 'n ronde pen in 'n vierkantige gaatjie en nou wil ek myself inforceer. En ek weet, dit klink weer kras, ons onderwyser wat altyd gesê het, hy wil ons leer oor force, hy sê met force kan jou vinger in jou neus afbreek. En ons het, ek het dit nooit vergeet nie, dat hier word jy nie in 'n rigting geforceer nie, maar jy ontdek wie jy regtig is. Ek dink in Target Life het ek al die goed gehoor, maar my Target Life het begin nadat ek klaar was met Target Life, want toe moes ek het begin toepas in my werk en waar ek is en in die omgeving wat ek is. En nou nog, soos oom nou sê, as jy dit met voorskunde enig iets afbreek, verstaan, en ek het gesit op plek wat ek die droom gehad het vir 3 jaar lang, en ek het orals geforce en elke deur probeer oorskop, en dan het ek pak slaag gekry, want ek het gegaan want ek wou gaan. En ek het soveel geleenthede gehad van ouens wat geld wil belê en al die goeders, en elke keer sê ek, jy gee al die goeds van wat nou, en elke deur het ek ook probeer skop, maar toe die Here kom en hy maak die deur op, toe ek terug sit en sê, Here, laat, kom maak jy die deur op, en toe ek uiteindelik terug sit en die Here maak die deur oop vir my, toe val alles in 2 weke in plek, en ek veg vir 3 jaar lang om alles in plek te kry, en die Here sit van 2 weke, en hy sit alles in plek, binnen 2 weke, en die Here het een nieuwe kursus aan mekaar gesit, en ek probeer 3 jaar lang, omdat ek alles probeer force. Matteus 11 sê van vers 28, kom na my toe julle wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle, want my juk is sag en my las is lig, en julle sal rus vind vir julle siele. So kosbaar. So eintlik kom jy en julle bied 'n rugby akademie aan, waar jy sê, kom ontdek wie jy is, kom word gesond, kom leer om God se juk te vat.
Ja. Nie jou juk nie. Want die juk, hy sê, jou juk maak jou vermoeid en belas. Maar hy sê, my juk, en God het een juk, so hy het een plan vir elkeen. My juk is sag, en my las is lig. Geniet jy wat jy nou doen, want jy het iets van so passie vir africhting. Jo, ek, elke oggend wat ek opsta, is ek blij wat ek doen. Ek spot altijd met my broer wat werk toe gaan met hulle lang broeke en goed. As ek die oggend opsta, trek ek een lekker seilbroekie aan, tekkies in my hemp. En dit wat ek doen, geniet ek soveel meer. Nie net weinig vir die africhting. Die africhting is my so lekker, maar om met die jong mense te werk elke dag. Om elke dag, dit het sy moeilikheid ook en dit het sy rowwe daal ook. Ek kan my grys haarigie op my jong ouderdom al. Maar om elke dag met hulle te werk. En ek sien hulle daar. Ja. En om die verandering te sien. Ek denk dis wat vir die lekkerte is. Om te sien hoe die ou instap. En hoe hy na 3 maanden lyk. Ek kon daar een van my oukies, as ek het mag deel is. Hy het ons die game verloor. En hy het ingestap in my kleedkamer. Hy was so kwaad. Hy het net een paar kraswoorde gegaan. Hy het uitgeloop en hy het weggeloop in die kring. En hy gedoog hoe die oukie se karakter. 2 maanden later is hy die een oukie wat allemaal rustig hou en allemaal by mekaar hou wanneer dit moeilik gaan. Maar binnen 2 maanden, vanaf hy uitgeloop het en tot waar hy nou is, het sy leven so verander dat ek kan denk, is hierdie nog dieselfde persoon? Dis wonderlik. Net voordat ons die program afsluit, iemand stel belang, wat maak hulle? Hulle kan my kontak of hulle kan op ons webtuis te gaan by www.targetlife.co.za of hulle kan my likeie gee op 073-524-1136 073-524-1136 Kan hulle my net 'n likeie gee en dan kan ons al die inligting vir hulle gee. Iemand kyk en dink wie, dis 'n oulike meisie daai, want julle sê dat is mooi meisies by Target Life. Geef ons net jou naam en telefoonnummer. Maar ek wil net vir die ouwens sê, sy is getrouwd. Dis Janine de Tooi en ons kan by die selfde website gekry word en my telefoonnummer is 082-924-6860. Herhaal net julle nommers weer. 073-524-1136. En my nommer is 082-924-6860. Daar is veel meer as rugby in die lewe, in die rugby in die lewe, daar is Godse plan vir jou lewe, waarvan rugby een wonderlike deel kan wees. As jy die program jou uitdaag, dan daag die Heere jou uit, want hy werk in jou om te wil en te doen, volgens sy goeie begeerte, tot ons mekaar weer sien, die Heere sien jou.